Ek wil vanmôre vir jou herinner dat vandag is 'n nuwe dag en vandag behoort aan die Here. Psalm 118 vers 24 sê, dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. Dink net 'n bietjie, hierdie dag het God gemaak. God gee vandag vir jou hierdie dag. God gee vir jou elke dag. Ons weet nie wat die dag inhou nie. Ons weet nie wat die week inhou nie. Ons weet nie wat die toekoms inhou nie. Maar as ons daarby verbykom dat dit is die dag wat die Here gemaak het, wat elke dag maar is, dan gaan ons met 'n positiewe gemoed ingaan. En ons gaan weet dat maak nie saak wat oor ons pad kom nie, God het hom gemaak. So as ons op God vertrou, gaan ons deur hom kom. Kolossense 1 vers 17 herinner ons daaraan dat hy was voor alles en in hom hou alles in stand. Met ander woorde, God hou nie alles in stand nie. Alles in hom hou in stand. Met ander woorde, as ons op hom vertrou, hou hy ons in stand. Hy gaan ons dag vir ons vooruit en hy maak ons dag vir ons gelyk. Jou God het die heelal geskep. Tog ken hy jou op die naam. Dit is hy wat die son laat sak vanaand. Dit is hy wat vandag vir jou deur hierdie dag aanvat. En ek het wakker geword met hierdie positiewe idee van hierdie dag het God gemaak. Met ander woorde, wat hierdie dag inhou, ek gaan daardeur kom. Wat hierdie dag inhou, ek het klaar gewen. Want my God het hierdie dag gemaak. My God verstaan hierdie dag. En ek is so opgewonde daaroor dat ek weet wie in beheer is van my lewe. En ek weet omstandighede gaan swaar raak. En ek weet daar gaan tye kom wat ek nie regtig gaan weet wat aangaan nie, maar ek wil vandag myself challenge en ek wil jou challenge dat as dit moeilik raak vandag, herinner jouself, God het hierdie dag gemaak. God gaan my hier deurkry. En dan vra jy, Vader, wys my vorentoe. Jesaja 26 vers 3 sê, U sal hom in volmaakte vrede bewaar wie sy gedagtes op U gerig is. So kom ons skuif vandag ons gedagtes na God toe en ons vat hierdie dag en ons hardloop met hom, want God het hom vir ons gegee. Ek hoop jy het 'n fantastiese dag. Hemelse Vader, ons sê vir U dankie dat U vir ons hierdie dag gegee het. Ons sê vir U dankie dat ons hierdie dag kan ingaan met vrede in ons harte en vreugde, want U het hom gemaak. Vader, help ons om vandag enige iets wat oor ons pad kom, net in U hande te los en laat niks vandag ons vrede en ons vreugde sal kan steel nie. In Jesus se naam, amen.